Gister was die eerste Advent Sondag. Ons het ook die eerste kers van Advent aangesteek. Dis 'n blou of pers kers, die kers van hoop. Ons gebruik hierdie kers om saam met Christen oor die wêreld ons harte en denke voor te berei vir die koms van God se Seun, Jesus Christus, ons verlosser. Ons hoor die woorde van Jesaja 9 vers 1. Die volk wat in donkerte geleef het, het die groot lig gesien. Oor die wat in die donker land was, het 'n lig geskyn. Advent beteken naderkom of besoek. In hierdie seisoen berei ons dus voor vir die naderkoms van Christus op Kersfees. En ons voorbereiding sluit baie dinge in. Ons herinner ons aan Israel se hoop vir die koms van God se Messias, om mense te verlos en te vergeef en te herstel. Ons herinner ons aan ons hoop vir Jesus se tweede koms. Ons onthou weer ons behoefte aan 'n verlosser om ons van ons sonde te verlos. Ons berei ons voor om tydens Kersfees vir Christus in ons wêreld en in ons harte te verwelkom. Deur elke week 'n kers aan te steek, berei ons onsself voor vir die geboorte van Jesus. Elke kers het 'n spesifieke betekenis wat ons help om te verstaan hoe spesiaal die geboorte van Jesus is. Om te wag word in ons gejaagde moderne samelewing baie keer geassosieer met 'n vermorsing van tyd. Advent wil ons dus leer om geduldig te wag op die Here. Om te wag word 'n kuns waarin geleer word dat niks van waarde teregkom sonder 'n tyd van stille ontwikkeling nie. Soos wat 'n mamma 9 maande lank moet wag vir haar baba om binne in haar te ontwikkel en te groei. Die sigbare simbole van kersse wat brand, bemoedig ons wanneer die lewe dalk nog donker lyk, met die versekering dat die lig skyn in die duisternis en die duisternis dit nie kan uitdoof nie. Johannes 1 vers 5. Dit maak die hoop in ons brandend dat die volle lig sal deurbreek wanneer Jesus weer kom. Waardeur die môre son uit die hoogte oor ons sal opkom om te skyn oor diegene wat hulle in die duisternis en in die skaduwee van die dood bevind en om ons voete op die pad van vrede te plaas, soos wat Sagaria in Lukas 1 vers 78 en 79 gesing het. Kom ons bid saam. Here, soos ons na die geboorte van Jesus kyk, maak dat U lig van U liefde vir ons ons help om lig te wees in die lewe van die mense om ons. Berei ons harte voor vir die vreugde van U koms, want Jesus is ons hoop. Amen.